Goeiedag, liewe broer en suster luisteraar. Ek wil vandag weer vir u 'n gedagte bring wat die Here op my hart gelê het. Ek wil vir u twee skrifte lees. Eerste een is in Spreuke 4 vers 23. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaak moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. En dan wil ek vir u nog 'n skrif lees in Galasiërs 6 vers 7. Moenie dwaal nie. God laat hom nie bespot nie. Want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Broer en suster, as ons dink aan 'n saailand, jy gaan nie mielies saai en dan gaan jy boontjies oes nie. Wat jy saai, gaan jy maai. En die woord van die Here sê duidelik vir ons, wat ons saai, gaan ons maai. En die natuur van die wet van die natuur is, wat jy saai, dit maai jy. Die boere almal weet wat hy gaan saai, dis wat hy gaan maai. Hy kan nie iets anders te verwag nie. En so is dit in ons geestelike lewe ook. Wat ons in ons geestelike lewe saai, dit gaan ons maai. Dit is 'n woord van die Here wat dit sê. Wat ons saai, gaan ons maai. En so maklik in hierdie tyd, wat ons die kans het om 'n bietjie met die Here te spandeer, raak 'n mens bietjie moedeloos en dan begin jy in jou hart verbitter raak. En jy is besig om bitterheid in jou hart te saai. En wanneer ons bitterheid in ons hart saai, gaan ons dit een of ander tyd maai, want dis wat die woord van die Here sê, ons gaan dit maai. Jy weet, is maklik om te sê, jou pad is reg, jou lewe is reg met die Here. Maar so maklik word ons onkant gevang deur die vyand ook. Jy weet, as ek nou moet sê, as u 'n huis gehad het en u sê nou u gaan met verlof en u kry iemand om u huis op te pas. En terwyl u weg is met vakansie en die vriend van u wat die huis oppas, kom daar en daar is mense wat miskien wil 'n blyplek soek vir die nag. En hy gee hulle 'n plek om te bly vir die nag, want die huis staan mos leeg. So hy laat hulle daarin bly. En miskien is daar 'n klomp bikers wat miskien 'n plek soek om 'n partytjie te hou. En hy gee dit vir hulle, want die huis staan leeg vir die naweek. En jy weet, jy kom terug miskien met verlof en jy stap in die huis in. En die huis is in 'n toestand. En onmiddellik is jy ongesteld, jy is ongelukkig. En jy kry jy vriend in en vra vir hom, wat het gebeur? Dan gaan hy vir jy sê, maar die huis was leeg gewees, het mense, het slaapplek gesoek vir 'n nag. Of hulle gaan sê, daar is miskien mense wat 'n partytjie wou gehou het, en die huis het leeg gestaan en ek het dit goed gevind om dit te doen. Dan sal jy miskien om sê, maar kon jy nie nee gesê het nie? Verstaan jy nie, dit is nie jou eiendom nie, dit is my eiendom. Jy kan ons nie net iemand laat inkom nie. Net so is ons hart ook. Ons kan ons net enigiets in ons hart laat inkom nie. Ons hart behoort aan die Here. En wat ons gaan saai in ons hart, gaan ons eendag maai. Ek wil vir julle 'n verhaal vertel van 'n senior burger en 'n jong man. Hulle is op reis van een dorp na 'n ander dorp met 'n donkie. En die jong man ry op die donkie en die senior burger stap langs die donkie. En hulle ry verby mense en hy sit en hulle maak 'n aanmerking, die mense wat verbystap. Sies tog, die arme senior burger moet stap, terwyl die jongman op die donkie sit. En die jongman en die senior burger gesels daaroor en hulle besluit, okay, hulle is miskien reg, kom ons ry om. En hulle het nie ver gestap nie, toe sy dieselfde aanmerking wat weer ander mense maak. Sies tog, kyk, die senior burger ry op die donkie en die jongman moet stap. En hulle dink wel, hulle is seker maar reg, kom ons altyd stap maar. En terwyl hulle altyd stap en 'n eentjie gevorder het, is daar weer iemand wat 'n aanmerking maak. Ey, kyk hoe dom is hulle. 'n Gestonde donkie. Maar hulle altyd stap langs die donkie. En hulle dink weer by hulle staan, miskien is hulle ook reg. Kom ons klim op die donkie. En hulle altyd klim op die donkie en hulle ry. En ook net weer 'n eend gevorder. Toe vra die, is daar weer mense wat hulle verby ry. Maar sê, kyk net hoe is hulle. Oorlaai 'n donkie
Dit is dieremishandeling. En hulle besluit, okay, kom ons klim maar weer af. Hulle is miskien reg. En kom ons draai die donkie. En hulle het eend gestap. En toe hulle oor die brug gaan, verloor hulle die grip op die donkie en hy val in die rivier. En hy verdrink. Wat probeer ek vir julle sê? Ons sal nooit mense gelukkig maak nie. Daar sal altyd iemand wees wat iets teen ons het, of iets teen jou soek. Maar die Here sê, bewaar jou hart, want daarin is die oorsprong van die lewe. Bewaar jou hart. Hoe maklik kan 'n mens 'n aanmerking maak, terwyl ons hart moet bewaar. En wat ons saai, gaan ons maai. As ons boontjies gesaai het, gaan ons boontjies maai. As ons in die beperkende tyd, as ons tyd met God spandeer, ons grond bewerk, gaan ons goeie tyd, die regte tyd, die regte vrugte maai, wat ons geoes het in die tyd, terwyl ons met God in ons binnenkamers kan praat, terwyl ons kan tyd spandeer om ons saak met die Here reg te maak. Miskien is dit hierdie tyd, in die beperkende tyd, het baie families weer by mekaar gekom, baie mense, het hulle verhouding met die Here weer reg gekry. Dis goed, want dit wat jy gesaai het in die tyd, gaan jy eendag maai. Maar miskien het jy begin moedeloos raak, en jy is besig om bitterheid te saai. Pas op, want jy gaan bitterheid maai. En ek wil u vandag bemoedig, kom ons saai positief, kom ons raak opgewonde vir wat die Here kan doen. Want wat ons gesaai het die Here gesê, gaan ons maai. En as ons positief saai, gaan ons positief maai. En eendag as hierdie perking verby is, ons kyk terug, en ons kyk na dit wat ons gesaai het, en dit wat ons gaan oes, gaan die Here ons seën. Maar as ons gaan bitterheid saai, kan ek jy waarborg, gaan ons 'n bitter lewe hê. Maar die Here wil hê ons moet positief saai, ons moet positief wees, en ons gaan 'n positiewe einde hê, want wat ons gesaai het, is positief, is val op vrugbare grond, en het gaan bewerk word, in die tyd wat ons in ons binnenkamers is, want dit nou beperking is, en ons kan meer tyd met die Here spandeer, meer tyd as normaalweg, en ek wil u bemoedig, broer en suster, moenie moedeloos raak nie, kom ons bly bid, kom ons bly by die Here, kom ons hou vas aan die Here, aan sy beloftes, en die wat teruggedraai na die Here toe in hierdie tyd, wil ek vir u sê, geluk so, want u gaan sien die vrug wat u gaan saai, en wat u gesaai het, wat u gaan maai. Mag die Here hierdie woord en hierdie gedagte seën. Kom ons sluit net ons oë. Baie dankie Here vir 'n voorreg dat ek, Here, met die mens kon praat, en vir hom waarsku, Here, soos u gesê het, dit wat ons gaan saai, gaan ons maai. Here, en u sê ook in die woord, Here, ons moet ons hart meer bewaar as enigiets anders, want daar is die oorsprong van die lewe. Here, en daarom wil ek vir u vra dat u ons sal help om nie bitter te raak in hierdie tyd nie moedeloos te raak nie, maar dat ons positief sal bly. Here, dat dit wat ons in ons hart saai, dat dit op vrugbare grond sal val. Here, dat dit die regte vrug sal uitdra na buitentoe. Seën hierdie woord, Here, seën elke kyker, elke toehoorder, Here, elke broer, elke suster, elke vriend. Here, en dat hy sal besef, ons moet positief bly, ons moet positief saai, om 'n positiewe lewe te kan hê. Vra dit in Jesus naam. Amen.